Goeiemôre en hartelijk welkom bij hierdie uitsending van ons online dienst. Ons glo en vertrou dat ons ook saam nader aan ons Here gaan groeien en dat sy naam ook hierin verheerlik sal word. Nog graag met die meedeel dat ons op hierdie stadium nog bezig is met gesprekke rondom die moontlike oopmaak van die fysische eredienste. Asseblief, jy so klein bietjie geduld met ons. Ons sal hopelijk binnenkort uitsluitsel hê oor hierdie saak. Ons wil graag begin deur hierdie dienst toe te tree deur die sing van Psalm 92. Ons sing daarvan die eerste vers. Raak een oomblikkie saam stil voor die Here, voordat ons ook saam ons afhanklikheid van hom bely en ook om sy seën bid. Ek kyk op na die berge, waar sal daar vir my hulp vandaan kom? My hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaak het en getrou bly tot aan alle ewigheid. Ons bid om die seën van die Here, mag die genade en die vrede van God ons Vader, ons Here Jesus Christus, rijklik vermeerder deur die werking van die Heilige Gees met ons elke een wees. Amen. Kom ons sing saam een loflied vir die Here. Ons sing Psalm 147, ons sing daarvan die eerste en die tweede vers as een loflied. Kom ons sing saam. Kom ons bely saam met die kerk van alle eeuwe, ons ewige ontwyfelbare christelike geloof, as ons elke een soos volg in ons harte saam bely. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat geleid onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en die angste van die hel tot die dood toe ondergaan het. Wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, waarvandaan hy weer sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe.
Amen. Ons gaan nou daartoe oor om onszelf voor die Here te verootmoedig. En ons doen dit vanmorgen deur weer saam te luister na die wet van die Here. Ons doen dit aan die hand van Exodus hoofstuk 20. Exodus 20, ons lees saam vanaf vers 1. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig: Ek is die Here jou God wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, is onverdeelde trou aan my. Reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Die 7de dag het hy gerus en daarom het die Here dit as gereelde rusdag ingestel en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreuk pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders se huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie. Ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Ons bely dan ook nou saam voor die Here ook ons skuld, maar hoor dan ook van die heerlike verlossing van die Here in Psalm 119. Psalm 119 se eerste omdigting, ons sing daarvan verse 1 en vers 5. Vers 1: Salig wie in hul opregtheid wandel in die Heer se wet, wie hom soek van ganser harte en op sy getuienis let. Salig die wat in hul wandel nie op onregspaaie gaan, maar wil wandel in die weë, op die weë in Gods wet vir hul gebaan. Daarom sluit ek al die woorde in my hart sorgvuldig in, dat ek nie teen u sou sondig en te minder u bemin. Heer my God, u is lofwaardig, leer my tog u regte wel. Met my lippe het ek die wysheid van u wet alom vertel. Sing saam Psalm 119 verse 1 en 5. Kom ons bid saam. Ons almagtige God, hemelse Vader, ons dank U vir die voorreg om in U huis, almagtige God, hemelse Vader, ons dank U vir die voorreg om weer vanmôre op hierdie wyse by mekaar te wees, om saam na U woord te luister, daardeur gevoed en versterk te word, om U te leer ken, omdat dit
u woord, u openbaring is, u bekend maak is van wie u is. Gee Here dat ons daardeur nie onaangeraak sal bly nie, dat ons daar deur u woord verander sal word, dat die Gees in ons harte sal werk en dat ons ook in ons geloof versterk sal word. Ons bid Here dat u met ons sal wees gedurende hierdie diens. Mag alles wat ons hoor, nie net by hoor bly nie, maar mag dit hande en voete kry. Mag ons gaan leef dit waartoe u ons oproep. Neem weg dit wat skeiding maak tussen u en ons. Alles wat dalk mag veroorsaak dat ons nie hoor wat u vir ons deur u woord sê nie. Ons dankie Here vir u genade, so onbeskryflik groot. En ons bid Here dat u ons onder die indruk daarvan sal bring, ook nou wanneer ons weer na u wet geluister het, en ons besef Here dat ons voor u skuldig staan, dat ons vergifnis nodig het, dat ons verlossing nodig het, en dat u in u seun Jesus Christus daarin voorsien het, dat u ons verhouding met u herstel het, dat ons u mag ken, dat ons u mag eer, dat ons u mag dien. Ons bid ook Here vir hulle wat deur tyd van beproeving en siekte gaan, Here. Soveel lidmate wat ook nie noodwendig wil publiek maak die worstelinge waardeur hulle gaan en ons bid Here dat U met elke een van hulle sal wees, dat U hulle sal omvou in die arms van genade, dat U hulle sal versterk. En as dit U wil is dat U ook beterskap sal gee. Ons dank Here aan elke een wat in hierdie tyd nog alleen is. Dankie Here vir verligting wat so ver gekom het en dat ons ook toch sien dat dinge ligter en beter word in ons land, vooral met betrekking tot die pandemie. Ons dankie Here dat ons ook kan weet dat U die enigste een is wat uitkomst bewerkstellig. Wil U met ons wees dan in elke dag se doen en late, mag ons ook daar waar ons is, U naam verheerlik, mag ons een lig wees wat skyn in 'n donker wêreld, en mag daar die lig ook altyd heen wys na ons koning en verlosser, Jesus Christus. Ons loof en prys die almagtige naam om Jesus Christus ontwil. Amen. Ons sing met die oog op skriflesing en prediking, sing ons Psalm 42, ons sing daarvan die eerste vers. Ons luister vanmôre saam na die woord van die Here uit Matteus hoofstuk 17 en Lukas hoofstuk 17. Matteus 17, ons lees hierso vanaf vers 14 tot en met vers 21 en dan uit Lukas 17 vanaf vers 1 tot 6. Kom ons luister saam. Toe hulle weer by die mense kom, het 'n man voor hom kom kniel en gesê: "Here, ontferm U tog oor my seun, want hy is Toe hulle weer by die mense kom, het 'n man voor hom kom kniel en gesê: "Here, ontferm U tog oor my seun, want hy is geestelik versteurd en hy ly verskriklik. Hy val dikwels in die vuur en dikwels in die water. Ek het hom al na U disippels toe gebring en hulle kon hom nie gesond maak nie." Ongelowige en ontaarde geslag, het Jesus gesê: "Hoe lank moet ek nog saam met julle wees? Hoe lank moet ek julle nog verdra? Bring hom hier vir my." Jesus het die duivel skerp aangespreek en die duivel het van die seun af weggegaan. Van daardie oomblik af het die seun gesond geword.
Die disciples het toe alleen na Jezus toe gekom en gevra, waarom kon ons om nie uitdryf nie? Omdat julle geloof te klein is, sê hy vir hulle. Dit verseker ek julle, as julle maar geloof het so groot soos 'n mosterdsaadjie, sal julle vir hierdie berg sê, gaan staan daar ander kant en hy sal gaan. Niks sal vir julle onmoontlik wees nie. Ons lees hiermee saam, Lukas 17 vers 1 tot 6. Jezus het vir die disciples gesê, dit is onvermijdelijk dat daar dinge kom wat mense laat struikel. Maar elende wag vir die mens wat die oorsaak daarvan is. So een mens kan eerder met een groot klip aan die nek in die see gegooi word, as dat hy vir een of van hierdie kleinkies een struikelblok word. Wees dus self op julle hoede. As jou broer verkeerd optree, berisp hom. As hy berou kry, vergewe hom. Selfs as hy 7 maal op 'n dag verkeerd optree teen jou en 7 maal na jou toe terugkom en sê ek is jammer, moet jy hom vergewe. Die apostels sê toe vir die Here, gee ons meer geloof. Maar die Here antwoord, as julle maar geloof so groot soos 'n mosterdsaadjie gehad het, sou julle vir hierdie moerbeiboom kon sê, trek jou met wortels en al uit die grond uit en plant jouself in die see en hy sou julle gehoorsaam. Ons lees tot sover. Ons teksvers is hier die laaste vers. As julle maar geloof so groot soos 'n mosterdsaadjie gehad het, sou julle vir hierdie moerbeiboom kon sê, trek jou met wortels en al uit die grond uit, plant jouself in die see en hy sou julle gehoorsaam. Daarmee saam Matteus 17 vers 20. Omdat julle geloof te klein is, sê hy vir hulle. Dit verseker ek julle, as julle maar geloof het so groot soos 'n mosterdsaadjie, sal julle vir hierdie berg sê, gaan staan daar ander kant en hy sal dit doen. Konteks, geliefdes, is seker een van die belangrikste dinge wat ons in ag moet neem wanneer ons die woord van die Here bestudeer. Dit is om ag te neem hoe 'n teks, sê nou maar 'n versie, hoe hierdie versie binne in 'n perikoop, soos wat ons nou gelees het, die perikoop van vers Matteus 17 vers 14 tot 20, hoe hierdie versie, ons teksvers byvoorbeeld, staan binne in hierdie perikoop. Hoe hierdie perikoop binne in die hoofstuk van hierdie boek pas. Hoe hierdie hoofstuk van die boek binne in die boek self pas. En hoe hierdie boek binne in die Nuwe Testament pas en hoe die Nuwe Testament se konteks binne in die totale lyn van die Bybel inpas. Het is belangrik om konteks te verreken elke keer wanneer ons die Bybel bestudeer. Andersins sou ons die Bybel kon oopslaan en daar sal dalk iets staan van dat die Here iemand een opdrag gegee het om die Amalekiete te gaan uitmoor en dan reken ek nie, maar dit is die Here se opdrag aan my om te gaan moord pleeg. As ek het nie binne konteks sien nie, as ek nie verstaan hoe dit inpas in die groter prentjie nie, is dit baie maklik om die woord van die Here te buig, sodat dit my bedoelings, my begeertes en my behoeftes bevredig. Sonder konteks bestaan die gevaar om te verdwaal in ons verbeelding, dat ons 'n teks lees met 'n bril op, wat deur ons eie omstandighede en behoeftes en begeertes ingekleer word. En dit is wat gebeur, dikwels met 'n teks soos ons teksvers, vers 20. Julle geloof is te klein, julle moet maar geloof so groot soos 'n mosterdsaadjie hê, en dan kan julle berg sê, hy moet opstaan en homself elders neersit. Wonderlike, vertroostende woorde wat ons hoor. As jy maar geloof so groot soos 'n mosterdsaad het, kan jy berge versit en jy kan moerbeibome ontwortel met 'n opdrag om hulle self elders te gaan plant. Wat 'n magtige stelling om te hoor uit die Here Jesus se mond. En as Jesus dit gesê het, dan moet dit so wees. Ek onthou wat se indruk hierdie woorde op my gehad het. Ek was 'n jong seentjie gewees wat daar in alles ras met my geloof geworstel het. Ek het met my worstel vra na my dominee toe gegaan en hy het vir my gesê, gaan lees die Bybel. En so het ek die Bybel gaan bestudeer en het ek op hierdie gedeelte afgekom en ek het gelees, maar as jy geloof so groot soos 'n mosterdsaadjie het, dan kan jy berge beveel om op te lig en hulself elders neer te sit. Nou met hierdie woorde in gedagte het ons op 'n dag met 'n skooluitstapie op 'n plaas besoek afgelê en toe ons by hierdie plaas was, dan kyk jy na hierdie
lieflike waterberge wat die Alasras omgeving maar omring. En ek kan onthou hoe ek net by myself gebid het en gesê het, ek glo Here, al is dit net so klein soos 'n mosterd, so klein bietjie wat ek glo, maar ek dink ek glo. Lig asseblief die berge op, versterk my geloof, dat het so groot en so sterk soos 'n magtige boom mag wees, en nie so klein soos 'n mosterdsaadjie nie. Is amper soos die disippels wat sê, maar Here, gee my meer geloof, ek worstel en ek wil in die glo, maar ek stoei nog in my binneste, en so sit ek, jong, 11-jarige seentjie, en ek kyk vir hierdie berge, en ek vra, Here, ek het hierdie mosterdsaadjie geloof, lig die berge op, wys u bestaan, versterk my geloof. Maar helaas, niks het gebeur nie. En ek was 'n baie teleurgestelde 11-jarige seentjie wat vir 'n tyd lank oortuig was dat dit wat in die Bybel staan nie noodwendig waar is nie. Dit was toe, maar nou is die prentjie genadiglik anderste. En jy sien, God se genade is genoeg en die worstelende 11-jarige is later oortuig dat dit wat in die Bybel staan, die enigste woorde in hierdie wêreld is wat jy verseker kan glo en vertrou. Ek het hierdie teks van tyd tot tyd weer besoek en beter probeer verstaan wat hiermee bedoel word. En voordat ek nie die konteks in ag geneem het waarin hierdie gedeelte geskryf is nie, het ek nooit regtig gesnap wat die Here hiermee bedoel nie. En toe op 'n dag, toe drop die penny, soos die Engelsman sal sê. Jesus praat hier in Matteus 17 met sy disippels oor die stryd tussen die kinders van God en die bose magte. Die disippels het probeer om die bose gees uit 'n kind uit te dryf en hulle kon dit nie reg kry nie. En wanneer hulle dan van Jesus hieroor pols, dan sê Jesus vir hulle, maar dis omdat julle geloof te klein is. Maar sjoe, hoe klein is te klein? As Jesus dan vir sy disippels sê, as julle geloof maar net so groot soos 'n mosterdsaadjie was en dis 'n piepklein saadjie, die kleinste saad destyds vir in hulle wêreld beskikbaar, as die Here sê jou geloof is te klein, hoe klein is dan te klein? Die Here gee dan vir hulle opdrag om piepklein geloof te hê soos 'n mosterdsaadjie. Is dit 'n teenstrydigheid? Nee, wat Jesus hier vir sy disippels sê is, julle geloof is gemisplaas. Julle dink aan hierdie geval met die bose gees en die seentjie wat daardeur besete was. Julle dink omdat julle my disippels is, het julle outomaties hierdie krag in julle om duiwels uit te dryf. Julle vertrou op julle self vir die uitkoms van hierdie situasie, maar die realiteit is dat net ek die mag het om die duiwels uit te dryf. Net ek, God drie-enig. Die konteks hier, geliefdes, is die gecompliseerde stryd tussen die bose en die koninkryk van God. En binne in hierdie konteks sê Jesus, dan gaan dit nie oor jou krag hier binne nie. Dit gaan nie oor jou krag in jouself nie. Nee, dit gaan oor God, die koning van hierdie koninkryk. Oor hom wat almagtig is en sy kinders bevry van die houvas van Satan. Ons kan dit nie self doen nie, en daarom is ons van God afhanklik. As ek myself nie van 'n bose gees kan bevry nie, hoe moet 'n mens dit doen? Die tweede voorbeeld in Lukas 17, gaan dit weer om 'n ander onderwerp. Dit gaan om vergifnis. Jesus leer sy disippels dat gelowiges nie 'n struikelblok moet wees vir ander nie. En dit gaan dan gepaard met 'n paar opdragte. As iemand verkeerd optree teenoor jou, gaan spreek hom aan daaroor. En as hy tot inkeer kom, vergewe hom daarvoor. Ook al is dit dat hy dit 7 keer op dieselfde dag doen. Hou aan om hom te vergewe. En dit, by aanhoor hiervan, is dit vir die disippels net te veel. Is dit soos 'n klein 11-jarige seentjie wat vir die berge kyk en sê, versterk my geloof, en hulle sê net, Here, gee ons meer geloof, want hierdie massiewe opdrag wat U nou vir ons gegee het. Ek weet nie. Hulle ken hulle eie ongeduld, die wantroue en die skeur in verhoudings wat hierdie tipe optrede tussen mense het.
Soveel so dat hulle uit desperaatheid uitsig, Here, gee ons net meer geloof. 'N uitdrukking wat deel dat hierdie opdrag vir hulle te veel is en dat hulle nie weet hoe hulle ooit sal vermag om vergewensgesind te wees nie. Tensy hulle meer geloof ontvang nie. Maar weer eens mis hulle die punt en dis waarom Jesus hulle antwoord, as julle geloof maar so groot soos 'n mosterdsaadjie was, sou julle hierdie moerbeiboom kon sê, trek jou met wortels en al uit die grond uit en plant jouself in die see en hy sou julle gehoorsaam. Is weer eens 'n opdrag tot 'n klein bietjie geloof. 'N klein bietjie geloof. Maar is nie die klein bietjie geloof wat die krag het nie. Want dis die verhouding. Hierdie klein bietjie mosterdsaai grootte geloof word geplaas binne in 'n groot almagtige God wat in staat is tot enige iets. Dis waaroor dit gaan. Nie oor die geloof se grootte nie, maar oor daai geloof wat aan God geanker is. In beide verhale verlang die disippels na meer geloof, want dan sou hulle meer groter en beter dinge vir die Here kon doen, meer duiwels uitdryf. Dan sou hulle in staat wees om hulle medemens te vergewe, veral daardie medemens wat so aanhoudend en irriterend is. Maar Jesus spreek die saak direk aan en dan leer hy hulle, dit gaan nie oor die grootheid van julle geloof nie, maar dit gaan waaroor waarop julle geloof gerig is. Met ander woorde, is hulle geloof op hulle eie vermoëns gerig of op God? Op wie hy is en wat hy gedoen het en steeds doen vir sy kinders? Sien, ons is geneig om te dink dat ons geloof te klein is, dat ons geloof nie groot genoeg is en dat ons meer geloof kort, soos die disippels wat sê, maar Here, hierdie opdrag om te vergewe, ek kan nie dit uit my eie uit nie. Ek weet dat ek te min geloof het om dit te kan doen. En daarom reken ek kort meer geloof. En dan sê die Here vir hulle, maar dit gaan nie oor die hoeveelheid geloof wat jy het nie. Dit gaan oor waarin jou geloof geanker is. Dit gaan nie oor die kwantiteit, die grootte van jou geloof nie, maar die kwaliteit, die inhoud, die voorwerp van jou geloof. Of ek glo in mense se vermoëns of God se voorsienigheid en almag. As ons dan die konteks se kring so 'n bietjie wyer trek en kyk hoe hierdie gedeelte dan uiteindelik binne in die totale Bybel inpas, dan sien ons dat geloof nie 'n abstrakte ding is nie. Dis nie iets wat so 'n bietjie rondhang en ongedefinieerd is nie. Nee. Geloof is konkreet, vas in God se beloftes. In dit wat hy as die waarheid in sy woord openbaar. Die woord beloof byvoorbeeld nooit dat die gelowige van swaar kry gevrywaar sal word nie. Dit staan teenoor die bewering van die voorspoedsteologie dat indien jy genoeg glo in jou geloof, sal jy nie siek word nie, sal jy kan geniet van die aardse voorspoed wat daar is, die oorvloed en die rykdom wat die wêreld kan bied. Nee, die Here sê nêrens in sy woord, sê hy, as jy gelowig is, is dit die gevolg nie. Inteendeel, dink aan laasweek se preek oor Paulus in 2 Korintiërs 12 met sy doring in die vlees. Paulus se geloof was verseker sterk. Waarom is hy dan nie genees van daardie kwaal nie? Waarom het die Here hom geantwoord, my genade is genoeg? Ons het laasweek geantwoord en gesê, sodat ons nederig kan bly in afhanklikheid van die Here. Maar is ook omdat die Here ons nie vrywaar van swaar kry nie. Dink maar aan die duidelike woorde van Romeine 8 waar daar uiteindelik vir ons gesê word, maar as jy gelowig is, dan gaan jy bepaalde gevolge daarvoor dra. Dit gaan nie maklik wees nie. Dit is nie sonskyn en rosie nie. Dis nie voorspoed en lekker elke dag nie. Mense gaan jou snaaks aankyk. Hulle gaan dink jy is bietjie vreemd. Hulle gaan jou dalk self spot oor jou geloof. In die woorde van Romeine, dis oor u dat ons so slagskape behandel word. As ons dan lees van mosterdsaad geloof wat berge kan versit, dan moet ons mekaar daaraan herinner dat hierdie geloof
nie gaan oor die kwantiteit nie, het gaan nie oor die grootte van my geloof nie. En dis ook nie los en ongebonde nie, dit gaan nie saam met elke begeerte en behoefte wat ek het nie. En geloof word geanker aan Godse beloftes. Dat hy, en dis waarom ek kan weet dat hy nie die waterberge gaan oplig om my seentjiese vertwyfeling stil te maak nie, maar dat hy deur sy woord en sy kinders die nodige getuienis in hierdie seentjiese lewe gaan gee, sodat hierdie seentjie tot inkeer kom en tot besef kom, dat het nie gaan oor die grootte van die geloof nie, maar oor hom in wie sy geloof geanker is. En daarom glo daar dieselfde seentjie vandag, dat die boodskap van die evangelie vas en seker is, dat het waar is, onwankelbaar is. Want dis wat die Here ook in sy woord sê. Dis sy belofte. En daarin is ons geloof geanker. Mosterdsaad geloof word geanker in Godse beloftes en nie in ons eie begeertes en behoeftes nie. Miskien nog een voorbeeld van een van die kommentare vertel van Thomas Munzner, wat in die 1520s die woord van God al op sy geskuif het en gesê het, ek gee my oor net aan die openbarings, dit wat ek in drome sien en ek glo die Heilige Gees sal my lei. En op grond van al hierdie dinge wat hy dan nou gesien en gehoor en beleef het en wat hy sien as openbarings van die Gees, en dit moet ons dan vinnig net dat sy nota maak en sê, wat natuurlijk vals was, omdat God in sy woord vir ons sê, dat woord en geest saam met mekaar werk, dat hy dan uiteindelik op sy eie inzichte homself verlaat, en hy toe een opstand begin teen die destijdse politieke magte, en in sy rebellie uiteindelik self tot sterwe kom. Die vraag is dus, is jou geloof geanker in God en sy beloftes? As dit nie is nie, dan is dit geanker in jou eie begeertes, jou eie behoeftes, jou eie wispelturigheid. Dis of die een of die ander. Maar goed, ons het nou vir mekaar dit gesê en ons besef dit, dat ons geloof geanker moet wees in God en in Godse beloftes. Waarom gebruik Jesus dan die beeld van die berg en die moerbeiboom? Om te sê, indien ons in God en sy beloftes glo, kan berge versit word en bome ontwortel word? Om groot en wonderlike dinge te doen? Waarom sê die Here dit? Geliefdes, omdat binnen in die context waarin hy dit gesê het, dit groot en wonderlik is, berge versit en moerbeibome ontwortel wonderlik is, wanneer mense die kapasiteit ontvang om te vergewe. Wanneer mense die kapasiteit het om teen die sonde te stry, om die bose te oorwin, om die bose te verdryf. En dan is hierdie kapasiteit wat die mens ontvang nooit in homself geleë nie, maar is dit juis in sy God. Die almagtige God wat ek dien. Jy sien, dis in ons aard om mekaar te haat. Dit is om in te gee en toe te gee aan die verleidings van die bose, om dier die bose verstrik en ontseer nie te word. Maar dit is precies waarom Jesus se perfekte lewe in ons plek geoffer is op die kruis van Golgotha, sodat stikkende en gebroke kinders wat haat, verlei word, bang is en moet stry teen die sonde, herenig kan word met hulle vader, en dan soos 'n kind wat voor 'n oënskynlike onoorkombare struikelblok gaan staan en uitroep, mama, papa, kom help, dat ons ook voor hierdie dinge kan kom staan, voor die berge en die moerbeibome kan kom staan en sê, vader, help. Dit is mosterdsaad geloof. Om in nederigheid en afhanklikheid na God te gaan en nie alles op eie stoom te probeer oplos nie. En dit is wonderlik en groot. Om oortuig en seker te wees dat hy by magte is om berge te versit en moerbeibome te ontwortel,
Zodat ons voluit sy kinders kan wees. Hierdie wonderbaarlike gebeure, wanneer gelowiges vergifnis kan uitdeel, wanneer dit menslik gesproke nie sin maak nie. Wanneer gelowiges vergewe waar ander glad nie sou nie. Wanneer gelowiges die versoeking en die verleiding weerstaan en nie saam met die stroom wat die wêreld vir ons aanbied meegesleer word nie. Wanneer gelowiges die bose verdryf omdat hulle vashou aan die Vaderhand en saam met die Vader hierdie sake aanpak. Hierdie Vaderhand wat moer by bome oplig en berge laat skuif. Dan wanneer ons hierdie wonderbaarlike gebeure sien gebeur, dan skyn dit soos 'n helder lig in die donker nag. Sodat die wêreld dit sien en mense vra, maar hoe is dit moontlik? En daarin word aan God se naam alle eer gegee. Mag ons ook hierdie nederige en afhanklike mostersaad geloof in die hart dra. Amen. Kom ons bid saam. Onse almagtige God, hemelse Vader, ons loof en prys die heilige naam vir die voorreg om u kinders te wees, vir die voorreg om deur die woord gevoed en versterk te word, om te kan weet dat u die almagtige is, om te kan weet dat u die een is wat berge versit, dat u die een is wat moer by bome ontwortel, dat het nooit gegaan het om die grootte van ons geloof nie, maar juist daar waar ons hierdie saadjie van geloof plant. Of ons hierdie saadjie van geloof, of het geanker is in ons almagtige God. Ons dank u Here vir wie u is, vir die versekering wat ons in u het, dat ons, wanneer ons in situasies gekonfronteer word met dinge wat onoorkombaar moeilik is, wat dalk ons verstand te boven gaan soos die bonatuurlijke, of wanneer dit net buiten ons vermoens lyk, soos wanneer ons mense moet vergewe wat verskriklike dinge teen ons gedoen het. Dankie Here dat ons na u toe kan kom in daardie oomblikke en kan sê, help Abba Vader, help ons, en dat ons kan weet dat in u almag u berge sal versit, en moer by bome sal ontwortel. Ons dankie daarvoor, Here, en ons loof en prys die naam daarvoor, om Jesus Christus ontwil. Amen. Kom ons antwoord op die skriflesing en die prediking, ons sing skrifruiming 14:2, waar ons juist van daai nogtans geloof sing, waar ons juist wanneer dinge skeefloop, wanneer dinge nie goed lyk of reg lyk nie, nog steeds kan uitroep, nog sal ek bly wees in my Heer. Nog sal ek hom die eer gee, want hy is die genadige grootvader wat berge versit en moer by bome ontwortel. Kom ons sing saam. Kom ons bid saam om die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap met die Heilige Gees
met ons elke een wees. Amen. Geseënde Sondag vir jou elkeen toegebid. Tot ziens.